As daar een geskenk is wat baie van ons met Kersfees moet kry, is dit brieke vir ons tong. Daar's mos baie van ons wat nogal sukkel omdat ons mond nie brieke het nie. Ons praat te gou. Jakobus 1 vers 26 sê dat as ons nie brieke vir ons tong het nie, ons onsself vir die gek hou as ons dink ons is godsdienstig. 'n Mond wat nie brieke het nie, trek baie gou 'n streep deur ons geloof en ons getuienis. 'n Mond sonder brieke sê maklik vir mense goed wat seermaak, wat afbreek, wat nie getuig van die liefde van Christus nie. As my mond nie brieke het nie, sien ander niks van God se liefde in my lewe nie. Hulle sien eerder die duiwel wat deur ons hulle aanval en hulle wil seermaak en afbreek. Markus 8 vers 31 tot 33 vertel dat Petrus ook vinniger gepraat het as wat hy gedink het. Hy het nie die wil van God gesoek in wat hy sê nie, met die gevolg dat Christus vir Satan wat deur hom gewerk het, aangespreek het. In Efesiërs 4 vers 23 word daar vir gelowiges gesê dat hul gees en gedagtes moet nuut word. Ons moet dus toelaat dat die Heilige Gees die beheer van ons lewe oorneem, sodat ons kan leef as nuwe mense, as gelowiges. En dan sê Efesiërs 4 vers 29 dat ons net dit wat goed en opbouend is moet praat. Die enigste manier wat ons dit kan doen, is as die Heilige Gees beheer neem van ons mond en ons hele lewe. In Psalm 141 vers 3 bid Dawid dat die Here 'n wag voor sy mond moet sit en wag hou oor wat hy sê. Dalk moet ons dit ook meer vir mekaar bid, dat die woorde van ons mond nie in hierdie Kerstyd 'n streep deur ons getuienis trek nie. Is dit vir jou belangrik dat die woorde van jou mond altyd geesvervulde woorde sal wees wat ander opbou en ondersteun om God se liefde te leef?